Wanneer ons bid, gesels ons met God. Of het nou hardop is, en soms is dit bietjie in stilte, soms is dit fluister, baie keer is dit in verbygang, maar het is een geleentheid en een eer wat vir my en jou gegee is, om met die God, die enigste levende God, die skepper van die hele wereld, in communicatie te kan tree. En alhoewel ek en jy weet, ons het die eer, ons het die voorreg, is dit soms moeilik. Soms weet ons nie hoe om in woorde uit te druk wat in ons hart aangaan nie. Soms is die seer te diep, die onstandighede te ingewikkeld, die vrae te moeilik, ons wysheid net te min. En ons weet nie hoe om te gaan bid nie, en hoe om met die Here oor dit te praat nie. Ons God is werklik lief vir ons, en selfs in sulke tye kom hy ons swakhede te help. In Romeine 8 vers 26 lees ons, en net so kom ook die Gees ons swakhede te help. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees tree self vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Ek wil vandag vir jou sê dat jy moet nie dat jou swakhede jou keer nie. Al weet jy nie wat om te sê nie, al is jou woorde op en jou moed min. Gaan sit net by die voete van die Here, want selfs daar kom hy en hy raak jou aan, en hy self, deur sy gees, tree vir jou in. Een liefdevolle God, een liefde, onuitsprekelike sigte, kom hy en hy bid vir jou. Vat vandag die geleentheid en gaan word stil, al is dit werklik net in stilte.